John Andre van die Kerk hierso uit die pragtige Jeffreys Bay omgewing uit. So 4 jaar gelede op die ouderdom van 60 het iets drasties met my gebeur wat my hele lewe verander het. Ek het my linkerbeen verloor, bo kan die knie. En dit het my geforseer om 'n ander manier van werk te vind. 'n Manier wat ek vandag doen, waar ek hier in die gemak van my huis dollars aanlyn verdien, 'n tweede stroom van inkomste. In dollars, nie rande nie. Ek verdien in dollars en ek spandeer in rande met my selfoon hier in die gemak van my huis. Nou, ek probeer nie meer om dit te doen nie. Ek kry dit reeds reg en ek geniet elke oomblik daarvan. En as jy wil weet hoe ek dit reg kry, jy kan skryf in die comments meer inligting of wys my. Maar as jy regtig wil weet, WhatsApp my met die woorde meer inligting en ek stuur vir jou al die inligting deur wat vir jou presies wys hoe ek dit doen.